Goeiemôre, nog 'n wonderlike oggend hier by Nampo. Nou ek staan 'n bietjie hier by Regenerate, gesels met Clayton Posma. Nou ek dink een van die belangrikste dinge op jou boerdery, meneer, is die gesondheid van jou grond en partykeer is verandering nodig. Kom ons luister 'n bietjie wat kan Clayton ons boere bied. Môre Clayton, hoe gaan dit? Nee, lekker jy. Baie lekker, dankie. Okay. Clayton, sê my gou eers, waarvan af kom hierdie maatskappy wat julle begin het? Waarvan af kom dit? Man, ons is 'n lokale maatskappy. Ek is 'n entrepreneur. Ek is 'n man wat oplossings soek vir probleme. Ek het jare terug gesien ons het 'n koolstoftekort en ons maak koolstof. Ons produseer 'n koolstof en ons kan sien wat die verskil maak aan wat die koolstof verskil maak aan boerdery. So ek het baie tyd spandeer om koolstof in 'n vorm te kry dat dit vir boere aanvaarbaar is. So ek het bietjie navorsing gaan doen by die boere en vir hulle gevra, luister, hoe wil julle hê moet die ding lyk en voel? En die antwoord was, gee vir ons 'n korreltjie wat lyk soos 'n kunsmiskorrel wat ons net deur hierdie selfde planter kan sit, dat ons nie nog 'n implement moet gaan koop nie. Okay. Alright, so die koolstofgedeelte, koolstof van nature is baie moeilik om mee te werk, né, want omdat hy so lig is, is 'n baie stowwerige ding. Jy daarso, jy kan nou sien daai poeier, die deel wat jy wil hê, as jy hom nou in daai vorm moet gaan uitstrooi, gaan hy verskriklik moeilik wees om mee te werk en jy gaan nou gaan op twee plase verder opeindig. So ons moes hom gaan swaarder maak dat hy aanvaarbaar is en so aan. So ek het gaan kyk vir 'n aggregate om die ding mee te meng en ek was nie gelukkig om hom net kalk of gips of silika te gebruik nie. Ek het gaan soek vir iets wat kan waarde byvoeg. En die ding wat ek bysit lyk nou so, dis 'n rots wat ons fyn maal, maar dis 'n vulkaniese rots. So 'n vulkaan stoot nou hierdie lava hier onder die grond uit die mantel uit, hè. Al die minerale wat ons ken vandag kom uit daai lae rots uit waar die ding deurdruk. As jy nou daai rots hier bo kan vat en jy maak hom fyn, dan kry jy al daai minerale. Nou die ding het 'n unieke eienskap. Daai minerale saam gee vir jou 'n paramagnetiese uitwerking. Waar die ding dan nou, hy is nie ferromagneties nie, dis die verskil. Dis nie 'n klomp yster wat hier in is nie. Ferromagneties is wanneer jy nou 'n paperklip magneties maak en jy kan 'n ander paperklip met hom optel. Die goed sal onmiddellik sy lading verloor as jy die magneet wegvat. Maar wat in die grond gebeur is, jou mikrobes doen dieselfde as wat die reënwater doen. Reënwater kom af met koolstofdioksied. Hy maak 'n carbonic acid en hy veroorsaak dan die rotsverwering. Onder die grond gebeur dieselfde met die mikrobes. Hulle maak ook so mild acid en die verwering vind plaas en die minerale beweeg. En die magnetiese krag kry dan net dat die minerale in dieselfde rigting beweeg. So wat ons effektief kry, omdat die halflewe van, kom ons sê, 'n chemiese kunsmis is dalk 60 dae. So hy's baie vinnig beskikbaar vir die plant, maar as hy ook baie vinnig is hy oneffektief. As ons 'n halflewe het van 10 jaar op hierdie produk, dan is jy besig om 'n langtermyn oplossing by te sit by hierdie korttermyn boost wat jy wil hê. So jy soek die Red Bull, maar jy soek ook 'n stukkie biltong om jou heeltyd energie te gee. Yes. Okay, so effektief as ons hierdie simulasie gebruik hierso, soek ons daai lithium battery in die grond en ons gebruik die plant as die sonpaneel wat dan vir daai ding energie stuur en hierdie ding stoot die kos op terug na die plant toe. Baie interessant. Ja. Hoor die Clayton, nou sê my net gou, wat is die regte manier vir die ouens om nou 'n bietjie in kontak te kom met julle ouens? Man, ons is Regenerate. Die company is Aquagel en die produk se naam is Regenerate en hy's genoem Regenerate. Dit gaan oor regenerative farming, herlewingslandbou, volhoubaarheid. Die banke praat oor green finance. Almal kyk om volhoubaar te wees. Ek dink in hierdie jaar wat 'n moeilike jaar is. Dis seker een van die moeilikste jare. Ons het baie baie navraag. Ons het boere wat hier stop, ek dink wat nie gewoonlik hier sou gestop het nie. Hulle kom vra, luister, ons moet iets anders doen. Ons moet iets anders doen. Jy wil nie hier so afhanklik wees van hierdie klomp goed wat deur die Strait van Hormuz moet kom wat teen twee keer die prys hier moet aankom nie. Ons maak die goed in Suid-Afrika. Ons het 'n fabriek hier so in Gauteng. En ons versprei van daar af deur die land. En ons het dit so maklik as moontlik gemaak dat jy dit kan inmeng. Ons sal dit by jou menger gaan aflaai en hy kan dit vir jou inmeng saam met jou kunsmis. Maar Clayton, net gou-gou terug, vraag wat ek jou wou vra. As ek nou as boer nou na jou produk toe wil gaan, maar ek is nie 100% seker nie, wat is die regte stappe om te neem om oor te gaan? Okay, wel, ek dink enige ou is skepties om sommer 'n change te maak, né? Nee, so jy wil jou risiko mitigate. Ons sê 10% van jou kunsmismengsel vervang hom met die ding. En jy sit 10% in, maar ons soek hom in die grond. So as jy 300 kilos kunsmis gaan plant die jaar op jou hektaar, sit 30 kg in. Dis genoeg. Ons kry verskriklike goeie resultate met 22,5 kg van die goed saam met kunsmis op koring kon ek 'n 18% opbrengsverhoging kry. In die eerste jaar, tweede jaar het ons weer gekry sonder om dit toe te dien, kry ons dit ook weer in die derde jaar. So die ding het 'n bewys as 'n langtermyn stelsel. So dis meer van 'n stelsel as 'n oplossing wat jy 'n produk. Dis nie 'n produk nie, dis 'n stelsel. So jy wil hom in die grond kry en dan wil jy monitor en kyk wat gebeur. So ons sien onmiddellik 60 dae na plant, as ons blaarontledings doen, dan sien ons omtrent 'n 34% verhoging in die opname van NPK, magnesium, kalsium, sink. So al die mikro- en makroelemente word opgeneem en dit is daai magnetiese krag wat daar gebeur. Dis nie die magic wat onder die grond gebeur. So simpel terme is daai lithium battery en sonpaneel proses wat daar aangaan. Maar ek dink die risiko gedeelte is vir 'n boer altyd moeilik om by te kom. Maar teen 10% is dit min risiko vir jou, baie baie voordeel. En prysgewys, ek dink 6 maande terug was ons dalk net so rapsie meer as kunsmis. Huidiglik is ons goedkoper as kunsmis. So nou kan jy jou koste afbring aan die begin. So kom ons sê jy spaar 5% op jou insetkoste en jy gain 5% op jou opbrengste. Nou wen jy. Ek sien nie die probleem nie. Nou wen jy. Okay. Hoorie Clayton, baie dankie vir die chat. Baie dankie. Right, en dit is nou Clayton van Regenerate. Hoor, hierdie ouens is hier in die Nampo saal. Kom gesels 'n bietjie met Clayton. As jy 'n bietjie iets anders te wil doen op jou boerdery. Hierdie ou hierdie kennis, hy het kennis van grond. Kom hoor 'n bietjie wat hy jou kan vertel. Ek's Arno van Farm Spice. Mooi dag.